Hi julle, Johannes van Bassens, baie welkom terug by ons. Ek julle vandag bietjie wys, een ding wat ek op Tactical Bassing gesien het, om een spinner bly te vat en hom aan die achterkant van een swimjig vast te maak. Dit is een techniek wat ek nog nie baie op die internet raak gesien het nie, maar baie makkelijk, vooral in die tyd wat ons nou nog by die huise moet sit en voorberei vir wanneer ons een dag weer op die water kan gaan. So, bly ingeskakel, jy gaan 'n paar rand spaar en dalk 'n nuwe presentation gee aan die visse wat jy dalk net 'n grootte in die sak sal bring. Okay, so wat jy alles gaan nodig hê om hierdie spinner bly vas te sit in jou swimming jig, is sommer 'n ou. Ek het sommer een Maps Black Fury gevat hierso. Jy gaan een sidecutterkie van soorte nodig hê, een bietjie tubing, een swivel, saam met een type van een ringetjie, en dan een skerbek tangetjie. So kom ons doen vanaf hierdie. So met jou Black Fury. Of enige ander spinner wat jy het. Knip hom los. Vat die ringetjie wat jy het. Sit hom aan. Vat een stukje van die tubing. Grassnijer tubing. En of ander fuel line tubing. Hoort ook te werk. Zet hem stijf. Vat die soepeltjes hoog. Vat die jig waarop die spinnerkie wil sit. En so die swivelkie oor die hoek so hoog. Daar het jy dit. Een swimjig met een spinnerkie op. Jy kan ook jou, as jy sommer Black Fury gebruik het, al het stikerkies net aftrek, skoon maak en om ver te kleren as jy hom soek. Nou ja, dit is sommer een lekker DIY projekkie vir terwyl jy by die huis sit. Ek hoop jy gaan dit kan gebruik. Laat weet ons onder in die comments as jy dit gebruik het en stuur een paar foto's vir ons. Onthou om na die Bassens online shop toe te gaan. Ons het een verskriklike goeie seil saam met Gary Yamamoto Suid-Afrika wat rare van die pryse is, baie oordentlik. Onthou om te like en subscribe en sien julle op die water. Van de D-lockdown voorbij is.